Nice. Okay. In 1982 het die destydse direkteur van Druk, meneer Eggert van der Hoeven, my genader en gesê hulle het so 'n snapseltjie op TV gesien van Jannie de Tooy hulle se byeenkomste by Margarethastraat 28, waar enige liedjiemaker sy gitaar kon nadersleep of die klavier kon beetpak en as hy die moed gehad het, sy liedjie bring en die mense laat maak luister en 'n gevoel kry van die reaksie wat sy liedjie uitlok. En die idee het hulle gevoel behoort daarom op 'n meer formele en 'n meer toeganklike basis beskikbaar gestel te word vir die mense wat belangstel in Afrikaanse musiek luister. En ek was dadelik geweldig entoesiasties oor die idee. En ons het begin beplan en dink. En toe is daar besluit op 'n naam, Kerslig vers en melodie. En so 'n lang naam, ons noem hom sommer net Kerslig om kort te maak. Maar dit omsluit, ek dink, baie van wat die reeks graag wil sê. En dat dit 'n gemoedelikheid skep met sy Kerslig wat hier aan die gang is, ook 'n tafeltjies en jy kry jou glasie wyn by Kerslig. En die idee is om 'n knus gemoedelikheid daar te stel sodat die luisteraar, die toeskouer, die gehoor kan voel, hulle is vriende. Die glase klink teen die skynsel van jou lag. Lok jou lippe geweer in die rooi druiwesap. Ons het toe in 1982 die ding aan mekaar getimmer. Ek het gaan dink daaroor, gedink aan 'n konsep, hoe mens dit nou gaan lewensvatbaar maak. En toe besluit dat ons jong kunstenaars, soveel van hulle het geweldige potensiaal. En het ek te hore gekry wat pragtige nuwe werk in Afrikaans skep en nie 'n forum het, 'n afsetgebied het om hulle liedjies te toets en op daai manier reaksie te kry en dit was dit kan verbeter en te ontwikkel nie. Hy vertel van luidende melodieë. Sit my op 'n skuitjie, laat my begin swaai, laat sien 'n leeuetjie terugkom na die kaai. Sit my op 'n skuitjie, laat my begin swaai, laat sien 'n leeuetjie terugkom na die kaai, waar die vetsnoek al jaar op die kaai van Saldanha Bay. Ons is nou besig in die 5de jaar, in die 5de reeks van Kerslig en nog steeds het ons die wonderlike voorreg om te sien dat gehore meer en meer belangstel en dat kunstenaars meer en meer skep. Ek dink 'n taal waarin daar geskep word, is 'n lewende taal. Adiós, me cierra, adiós. Hier in die arena kan 'n mens voel en sien hoe die taal, hoe Afrikaans leef. Dis 'n wonderlike ervaring en dan natuurlik ons gehore maak dit alles die moeite werd want hier kry die kunstenaars, veral die jongetjies, die beginners, die idee wat hulle reaksie is met sensitiwiteit en spontaniteit, sonder om kras te wees. Laat die gehoor hulle voel, jy moet nog so 'n bietjie gaan werk, jy moet nog so 'n bietjie slyp hier aan of daar of uitsa, jy is op die regte spoor. En dit gee vir hulle soveel inspirasie dat 'n mens vind dat oor die loop van 5 jaar waar ek nou met al hierdie mense kontak het, geweldige verbetering plaasgevind het. En dan ons bestaande, ons bekende kunstenaars kry geleentheid hier om net hulle vermaak en hulle bekende en hulle geliefde liedjies te kom sing en ook hulle nuwes te kom toets. O Gertruida, Gertruida, jy is 'n wonderlike vrou. O Kosie gooi die kole, maar Kosie dink aan jou. O Gertruida, Gertruida, jy het alles wat 'n man wil hê. En Sondag kom hy huis toe, dan wil Kosie lewe lê. So dis waaroor Kerslig gaan. Ontdekking, ontwikkeling en 'n taal wat kan sing.